Ons is aan God se beeld gemaak. Hy maak ons om te heers oor die aarde. Hy maak ons om te heers oor die aarde. So ons het 'n tweede taak, dis 'n heersersdaak. Weereens, as daar afgode in my lewe is, as geld my god is, dan gaan ek heers uit sy karakter. Ek moet dit nie eers as sy maak nie, want nou klink dit of wat 'n persoon is. Maar wanneer geld my god is, dan gaan ek nie omgee wat ek aan mense doen om meer van dit te kry nie. Wat ook al my God is, ek weet nie wat dit kan wees in jou lewe en die jy moet daai vraag antwoord, maar wat dit ook al is, gaan maak dat ek op daai manier heers, want ek heers dan en God het ons klaar gemaak om te verteenwoordig, klaar gemaak om te heers. Dit kom spontaan. Jy gaan waar jy is, heers ons klaar. Maar hoe ek heers, bepaal oor wie in my hart is. En as Jesus nie in my hart is nie, dan is ek regtig 'n goor heerser. Genesis 1:26b. Sodat hy, onthou ons is na sy beeld gemaak, as sy verteenwoordiger, sodat hy kan heers oor die vis, die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kry. So wat beteken dit dat ons na God se beeld gemaak is? Wel, ons het klaar gemaak gesê ons verteenwoordig hom, tweedens ons heers namens hom. Nou, dis nie 'n geheim dat ons baie anders as diere is nie. Ons het nie 'n spesiale afdeling hier in die kerk wat ons sê hoor julle hondjies wat so slim is kan julle saambring en hulle kan taal geniet hulle iets uit die diens uit nie. Ons weet hulle kan nie verstaan nie. Al dink jy jou diertjie is so slim. Ek gaan net sê as ek gaan sê staan en staan as ek sê sit, dan gaan hulle sit. Dis omtrent hoe ver dit gaan gaan. Verder kan hulle niks doen nie. So ons is anders as die dier. Ons weet dit. En om die waarheid te sê, Dawid bewonder dieselfde gedagte. Hy kyk na die skepping en hy kyk na homself en hy besef net en hoor die verskoon toe. Ons is evangelies, net dat jy as jy wonder wat se tipe kerk ons is evangelies van aard. Dit beteken ons wil hê mense moet by Jesus uitkom. Amen. Okay. So dis wat ons graag wil doen. Nou, deel van ons lering is om te sê alle mense is verrot en verlore. Romeine sê dit. Ons gaan nou 'n bietjie meer daaroor praat. Alle mense is by default setting verlore en op pad hel toe. Dit het ons al vir mekaar gesê. Nou okay, dit gesê is daar iets wonderlik aan die mens. Dis iets wonderlik in die mens en Dawid skryf in Psalm 8:5-6. En volg my net hier en raak saam met my opgewonde en 'n klein bietjie liries, want Dawid raak liries as hy kyk na die mens. Hy kyk na die mens. Hy kyk na hom en sê: "Kyk net gou om jou. Kyk net gou om jou. Kyk na die mense om jou." Dis redelik, is iets anders, nee. As jy vat hoeveel ons anders as die diere is. En hy sê: "Wat is die mens dan dat jy aan hom dink? Die mensekind dat jy hom opsien. Jy het hom net 'n bietjie minder as 'n jy is net 'n bietjie, net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese. Dis hoe God jou gemaak het. Sê 'n bietjie wow. Dis hoe God jou gemaak het, net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese. Dis nie ek wat dit sê nie, dis Dawid wat dit sê en het jou met kroon, het jou met aansien en eer het hy jou gekroon. Wie wat sê indruk wat ek kry is God het 'n hoë ding. Dis mos dink hè oor die mens. Ons kyk baie keer ons is mos nie so beïndruk met mekaar nie. Nee, ek is so beïndruk met jou nie. Kyk, daar's een mens met wie ek baie beïndruk is. Dis net met myself. Ek bedoel, ek praat nou namens julle ook. Is dit nie so nie? Kyk, daar's een mens wat jy moet hom verkeerd bewys en dis jouself. Jy weet, as jy hom nie verkeerd bewys het nie, is hy reg. Alle mense is verkeerd tot hulle self reg bewys het. Dis net 'n grapie, nê, maar dis maar baie keer hoe ons dink. Maar kom ons dink net gou hieroor, hoe die Here na my en jou kyk. Wie van julle is skilder of is kunstig? Doen maak goed. En niemand nie, daar's eenetjie. Is hy nog? So ons is 'n klomp, is dit linkerbreins of regterbreins? Ons is nie kreatiewe mense nie. Maar daar's nog een, wonderlik. Het jy al iets gedoen en jy staan terug en jy dink, dis nogal mooi, dit is iets. Dis hoe God oor jou voel. Dis wanneer God na jou kyk en hy sê dis, ek het goeie werk gedoen, ek het goeie werk gemaak, kyk hierso. En as jy daai ding van jouself kan sien, dan kan jy jouself mos nie besmet met afgoderry nie. Hoe kan jy na iets baie laer as jy toe gaan en sê, nou gaan ek jou aanbid, jy's wonderlik. Nou, ons doen dit nie so nie, maar tog doen ons dit so. Ons moet mos na God toe gaan, hy's ons skepper. En hy's so lief vir ons. So ons verteenwoordig God en ons moet heers hierso. Nou, as ek dit anders kan stel, in Engels,
God's proxy. Dit beteken ons is 'n gevolmagtigde. Nou kom met 'n waarskuwing. Chris, ek wens ek kry dit reg. So Chris ry met die kerk se bakkie rond. Wat vir my wonderlik is, nê? Nee, hy ry met die kerk bakkie rond, nie 'n probleem daarmee nie. Maar die probleem is die bakkie, ek is die kerk se gevolmagtigde. So nou moet ek die lisensies en goederes uitneem. Dis aaklig. Ek wil hê hy moet die proxy wees dat hy daai werk kan doen. Maar kom ons sê hy word die proxy, die gevolmagtigde vir die bakkie van die kerk. Beteken dit hy kan die bakkie ry soos hy wil? Nee, hoekom? Want hy verteenwoordig die kerk en hy heers oor die kerk se goed binne daai raamwerk dat hy die kerk se besittings namens die kerk bestuur. Maak dit sin vir julle? Net so die van julle wat toegang het tot ander bronne, as ek 'n gevolmagtigde is oor iets, beteken dit nie dis myne en ek kan doen daarmee wat ek wil nie. Ek moet doen wat my opper bestuurder daarmee sou doen of die maatskappy daarmee sou doen. En in hierdie geval gee die Here vir ons volmag oor hierdie aarde. Maar dit beteken nie ons kan doen wat ons wil nie. Ons moet doen wat God wil hê ons moet doen. Nou kyk, ek het nog gedink ek wil dit anders illustreer. 'N Paar jaar terug was daar 'n dametjie in die kerk in Desember maand toe vra haar, ek weet nie ryk vriende wie dit was van haar nie, maar die ryk mense gaan vra toe vir haar, ek het 'n huis in Kaapstad en jy moet hom vir my oppas. Gewoonlik wat hierdie mense doen is hulle verhuur hulle plekke uit teen baie duisende rande. Maar sy kry toe vir 3 weke in Desember kans terwyl hulle elders oor see is, kans om hierdie grand huis op te pas. Nou, deel van dit was sy toegang tot die kos, die wifi en die swembad. Ek bedoel, dis al wat jy nodig het in Desember. Stem julle saam? Die kos, die wifi en die swembad. Maar daar kom 'n paar verantwoordelikhede saam. Dit sy moes die honde kos gee. Nee, en sy moes vir die tuindienste oopmaak en sy moes vir Takealot oopmaak wat dan ryk mense blykbaar elke dag kom Takealot daar want sy moes die hele tyd daar wees vir Takealot om die pakkies te ontvang. Ek weet nie of sy dit mag oopgemaak het en gebruik het nie, maar in elk geval. So dit is 'n goeie reëling, stem julle saam? Verstaan julle die idee van 'n gevolmagtigde? Ek bly in die huis. Ek lewe in die huis asof dit my huis is, maar dit is nie my huis nie. Ek moet verantwoording doen daarvoor. Net so moet ek en jy verstaan. Ek en jy verteenwoordig nie net die Here nie, maar ons heers oor hierdie aarde. Ons is ook Jesus se verteenwoordiger. En ons het dit met die eerste een gesê, ons verteenwoordig hom, maar nou, omdat ons anders is as die diere, omdat daar heeltemal iets anders is in ons as in die diere, is ons ook verantwoordbaar. En almal van ons, elke een van ons gaan voor die oordeelstroon van God te staan kom om te sê wat het ons gedoen met daai verantwoordelikheid? Hoe het ons geheers? Nou okay, net om die punt van die diere verder te illustreer. Die slimste chimpansees het 'n IQ van 25. Mense is tussen 70 en 130. Dis nou wat ek opgelees het. Jy geweet jy kan 'n chimpansee leer om skaak te speel. Wie van julle kan nie skaak speel nie? Okay, daar's die IQ's nou uitgewerk. Rian, dit was net 'n grappie. Ek het gelukkig gesien wie dit hulle opgesteek nie. Okay. So jy kan 'n chimpansee maar nie leer om die skuwe te maak. Hy kan die strategie uitwerk nie, maar hy kan die skuwe reg doen. Nou okay, hoekom sê ek dit vir julle? Die ding wat die chimpansee, wat die slimste dier is daar buite, kan nie doen nie, is hy kan nie 'n ander chimpansee leer skaak speel nie. Hy kan nie oordrag doen nie. Nou ek en Kenneth het nou lekker hieroor gepraat. Ek en jy moet elke dag gereed leef asof Jesus vandag kom. Maar ons moet strategies leef asof Jesus nie in ons leeftyd gaan kom nie. Wat bedoel ek daarmee? Ek en jy moet gereed wees in die verwagting hê dat Jesus vandag gaan kom, maar ek en jy moet diepte bou sodat die volgende generasie Jesus kan leer by ons. Ek en jy moet vandag belê in daai kinders daar buite kan sodat hulle by Jesus kan uitkom, sodat as Jesus nie kom in die volgende leeftyd nie, dat hulle klaar die fondasie het om die volgende generasie te leer. En daartussen, tussen daai twee het ons 'n balans om voluit vir die Here te lewe, om te sê die Here gaan terugkom en hy gaan dalk vandag terugkom. Maar as hy nie vandag terugkom nie, moet ons leef dat 100 jaar van nou af, dat dit wat ek en jy vandag gedoen het, saak maak. Ons moet heers met die gedagte ons doen dit vir die Here Jesus. Amen.